Goeiemôre familie. Wat 'n voorreg om so aanlyn by mekaar te wees. Ek hoor soveel stories van dit wat die Here besig is om te doen in elke een se hart en ons is so dankbaar daarvoor. Geloof gee vir my en jou nuwe hoop. Geloof gee vir ons nuwe moed. Geloof gee vir ons nuwe perspektief. En ons gaan nou saam aan bid en ons gaan begin met hierdie lied wat sê There's nothing that our God can't do. So maak nie saak waar jy jouself bevind nie. Kom ons maak hierdie waarheid oor ons lewens vas soos ons hom saam aanbid. Just one word, you calm the storm that surrounds me. Just one word, the darkness has to retreat. Just one touch, I feel the presence of heaven. Just one touch, my eyes are open to see. My heart can't help but believe. There's nothing that our God can do. There's not a mountain that He can move. Oh, praise the name that makes a way. There's nothing that our God can do. Just one word, you heal what's broken inside. Praise the name that makes a way.
wat ek is, alles wat ek nodig het, vind ek nou nie. Geheime van die hart, lewe in die heerlikheid, kry ek net in nie. Standvastig bly ek in die woord, fontein van liefde binne my, bron van hoop wat hier in my bly, ek behoort aan u. Lewenswater vloei deur my, waar het droog was, het u my kom kry, ek behoort aan u. Ek behoort aan u. Dankie dat ons kan verklaar. U is die fontein van lewe binne ons. Here, U is nie ver nie. Vader, ons volg U nie omrede U vooruitloop en ons net so graag naby U wil wees nie. Vader, ons volg U want U is in ons. Here, ons het nuwe hoop. Ons het nuwe krag. Ons het die fontein van lewe binne ons. En ons sê vir U dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Amen. Ek wil jou nooi, miskien het jy vandag 'n gebedsversoek, of wil jy met ons gesels, of wil jy dalk selfs deel word van die Doxa Deo Ferry Glen familie.
stuur asseblief vir Emerentia direkte e-pos by fg@doxadayu.org. Soos julle weet, is ons besig met ons follow campaign en dit gebeur dwars oor die stad in elke liewe Doxadayu gemeente, maar meer as dit. Dit gebeur in huise, dit gebeur in werksplekke en ons hoor stories van selfs skole waar die personeel by mekaar kom en follow saam doen en saam deurwerk. Dis 'n groot rede hoekom ons gee. Ons het 'n passie om te sien dat sy heerlikheid, sy koninkryk sal kom binne in ons stad. Ons het verskeie maniere van gee en soos wat julle weet, aanlyn is dit EFT of Zapper. En ek wil jou eer dat jy gereeld, konstant gee in geloof en in gehoorsaamheid. Maar ek weet, in getrouheid ook. Dankie vir jou getroue bydra tot hierdie droom om te sien dat God werklik sal regeer in ons stad. Niel is vanmôre aan die woord en ek wil jou nooi om jou hart oop te knoop en toe te laat dat die Here vandag met jou praat. Goeiemôre, dit is vir my 'n eer en 'n voorreg om vandag te gesels en regtig word te kyk na die woord vanoggend en wat dit sê aangaande ons follow reeks wat laasweek afgeskop het. So Etienne het met ons gepraat oor 'n lewe van oorgawe en hoe dit lyk om werklik waar 'n volgeling van Christus te wees. Hy is ons redder en hy is ons Here. Maar hierdie life-giving habits wat ons in ons lewens inbou, moet ons verstaan, gaan ons nie alleen kan doen nie. Vandag kyk ons na die tema belong. Ons almal behoort in die liggaam van Christus, in die familie van God. God het ons in Christus by sy familie bygevoeg en ons 'n plek, 'n huis gegee waar ons vir ewig en altyd kan behoort en waar ons die liefde van God kan beleef saam. Maar net voordat ek daar uitkom, voordat ons in die woord induik, wil ek julle 'n paar gedagtes net mee deel. So, eensaamheid, loneliness, is 'n groot probleem in ons wêreld vandag. Nou, daar het 'n paar mense vir kinders gevra oor wat hulle dink, hoe gaan ons die probleem van eensaamheid kan oplos in die samelewing? So hierdie kinders het 'n paar baie interessante oplossings vir ons gegee. En hulle het gesê, find lonely people, ask their name and address, then ask people who aren't lonely, their name and address. When you have an even amount of each, assign lonely and non-lonely people together in a newspaper. Dis so maklik soos dit. 'N ander kind het gesê, make food that talks to you when you eat. For instance, you would say, how are you doing? What happened to you today? So dit is wat kinders meen en hoe hulle die oplossings vir hierdie probleem kon gee, maar die feit is, dit is 'n groot probleem in ons samelewing. Soveel so dat dokters meen in Amerika, daar's 'n dokter wat in die Harvard Business Review skryf, hy sê, loneliness, it's worse for your health than smoking 15 cigarettes a day. Dit is 'n groot epidemie in verskillende areas van ons wêreld. Nog 'n studie sê dat loneliness is die grootste oorsaak van depressie in die hele wêreld. Daar is selfs in die UK is daar 'n minister of loneliness aangestel om hierdie probleem te probeer oplos. Verdere studies het ook bewys dat die Gen Z en die millennial generasie die mees eensaamste generasies is wat vandag lewe. Maar hoe kan dit wees? Hulle het alles wat hulle nodig het om permanent connected te bly. Van social media tot die elke dag
posts wat hulle doen op die verskillende platforms wat hulle met mense kan kommunikeer. Hulle is permanent in kontak met ander mense en met dit wat in die wêreld aangaan. Tog sê studies dat hulle eensaam is. Hoe kan dit wees? Ek het een mening daaroor. Ek glo dat as gevolg van die feit dat ons samelewing so behep is met self, van die selfie foto wat jy neem om mense te beïndruk, of die post wat jy op Instagram post, en jy wag net vir al die likes wat gaan deurkom, en al die comments wat mense gaan maak oor die wonderlike ding wat jy nou net geskryf het, dit veroorsaak 'n omgewing van selfsugtigheid. Ek wil vir jou sê, as jy depressief wil wees, spandeer net een week en fokus op jouself. Maar dit gesê, ons kan nie 'n probleem oplos deur te fokus op daardie probleem nie. Ons moet hoor wat God sê, want God het 'n antwoord op die eensaamheid wat mense beleef in ons wêreld. En God se antwoord is kerk. So God se prentjie lyk nie soos dit nie. 'n Selfie wat jy neem nie. Dis nie die prentjie nie. God se prentjie lyk soos dit, 'n familiealbum. Nou hier is 'n paar baie dodgy foto's van my in hierdie album. Soos julle weet, mense is geneig om regtig waar aardige foto's te neem van klein kindertjies waar hulle bietjie min klere het. So ek sal julle spaar en dit nie vir julle vanoggend wys nie. Maar God het 'n plan vir eensaamheid en sy plan is kerk. Nou die heel eerste prentjie wat ek nou genoem het, wat die Bybel vir ons gee aangaande kerk, is dit is familie. Toe jy jou lewe vir Jesus Christus gee, het hy jou nommer 1 skoon gewas, nuut gemaak, en nommer 2 het hy jou bygevoeg by die familie van God. Jy hoef nooit weer alleen te voel nie. Eensaamheid is 'n ding van die verlede vir elke Christen. Nommer 1, hy is altyd met jou, hy is binne in jou, en nommer 2, jy het 'n familie van broers en susters wat saam met jou hierdie pad stap. Kerk is nooit alleen nie. Die tweede prentjie wat die Bybel vir ons gee, is die liggaam. Soos julle weet, as een gedeelte of een lid van my liggaam nie verbind is met die liggaam nie, as hierdie pinkie van my nie aan my hand verbind is nie, gaan hy dood. So werk dit ook met elkeen van ons. Ons is ingebou, verbind in die liggaam van Christus en dis ons huis, dis waar ons behoort. En dit is jou roeping, om deel te vorm van die liggaam, die familie van God in sy kerk. Nou, hoe lyk dit? Hoe lyk die liggaam? Hoe lyk hierdie familie wanneer dit kom by wat die woord ons leer? Kolossense 1 vers 28 tot 29 sê die volgende: So we tell others about Christ, warning everyone and teaching everyone with all wisdom God has given us. We want to present them to God perfect in their relationship to Christ. That's why I work and struggle so hard, depending on Christ, on Christ's mighty power that works within me. Die heel eerste ding wat gebeur in hierdie liggaam is ons word bekend met God. We're knowing God in the family of God. God het gekies om sy liggaam, sy familie te gebruik om homself bekend te maak. Hy kon bonatuurlike ander maniere gebruik het om uit die hemelruim hierdie boodskap te verkondig van God wil naby die mens om lewe. Jy moet jou lewe oorgee aan die Here. Maar hy het besluit om sy familie te gebruik, om hierdie boodskap te verkondig deur sy familie. Die tweede ding wat gebeur in hierdie familie, hierdie liggaam van Christus, is we learn to love people. Handelinge 2 vers 46 sê die volgende.
Dis die heel eerste gemeente, hoe hulle by mekaar gekom het, en dis hoe dit werk vir ons vandag nog. They worship together at the temple each day, made in homes for the Lord's Supper, and shared their meals with great joy and generosity. God het jou geroep om in die familie, in die liggaam te functioneer. Dis hier waar jy leer wat het beteken om regtig lief te wees vir mense. Dis in hierdie koneksie met ander mense waar ons God beleef hoe hy ons gebruik om regtig waar in te saai in ander mense se lewens in. Die familie van God lyk nie soos 'n selfie nie. Dis 'n familie. Dis groter as jouself. Ware liefde beteken, jy begin verby jouself lewe. En mag jy dit beleef in die volgende seisoen, wanneer dit kom by gemeente, familie en die liggaam van Christus. Die derde ding wat gebeur in hierdie liggaam is, we impact our world. So Spreuke 11 vers 11 sê die volgende, by the blessing of the upright, the city prospers. Ons is die sout en die lig vir die wêreld. En dit is net in die liggaam van Christus, in hierdie familie, in hierdie verbintenis met ander, waar hierdie geestelike volwassenheid in jou lewe gebeur. Ons werk nie alleen nie. Ons is nie gemaak om alleen te wees nie. God het jou geroep om deel te wees van sy liggaam en van sy familie. So, as ons kyk na hoe dit lyk vir jou, spesifiek in die kerk, wil ek vir jou sê, selfs al kom jy met 'n selfsugtige houding, met 'n selfsugtige motief, is daar baie wat jy kan baat deur net eenvoudig deel te wees van die fellowship of believers, van die gemeenskap van gelowiges. 1 Johannes 1 vers 7 sê die volgende, if we live in the light, as he is in the light, we have fellowship with one another, and the blood of Christ cleanses us of all unrighteousness. Baie mense betaal honderde duisende rande om genesing en hierdie heelheid te beleef wat hulle beleef in hulle lewe, in hulle siege of hulle emosies. En hulle betaal hierdie geld doeteenvoudig om net heelheid te beleef. En dis goed, party mense moet dit doen. Maar God gee vir jou die geleentheid om heelheid en transformasie in jou lewe te beleef en dit gebeur net in verhoudings. Dis soos wat ons fellowship beleef, waar ons beleef hoe God se heerlikheid en sy krag in ons lewens nie net in ons werk nie, maar ook deur ons werk. Mag jy dit in die volgende seisoen beleef. Maar hoe lyk dit, wanneer die kerk regtig waar in hierdie familie, in hierdie liggaam, volwasse is in 'n gemeenskap? Wat gebeur? Die heel eerste ding wat gebeur is, we reach the lost. Hoe doen ons dit? Ons sit met die kosbaarste, die mooiste skat in die heelal in ons hande. Hierdie goeie nuus, the gospel, waar Jesus Christus gekom het en sy perfekte werk, sy volkome werk, het alles vir ons kom doen om weer versoen te raak met God. Hierdie is die geloof wat ons wil sien in mense opstaan. Faith comes by hearing, and hearing by the word of God. We are reaching the lost by imparting faith to our community. Mag jy in die volgende seisoen beleef hoe jy deel is van hierdie beweging waar die kerk mee besig is. MP Strydom het in hierdie week wat verby is vir my 'n storie vertel van 'n situasie wat eintlik groot frustrasie vir hom veroorsaak het. Iemand het in sy kar vasgery en na 'n hele proses by die paneelkloppers het hy weer by sy kar uitgekom en gesien, maar die kar lyk eintlik erger as wat die dag wat hy hom daar aangebring het. En toe wat gebeur het is, hy sê toe vir hulle, nou moet julle asseblief vir my reël
om 'n Uber te kry terug na my huis toe, want ek gaan baie geld spandeer net op die trips wat ek moet maak om seker te maak dat julle werk doen. Wat op die ouende gebeur, hulle stuur toe 'n drywer saam met hom om hom by sy huis te gaan aflaai. En in die gesprek, in die kar, het hulle 'n groot gesprek aangaande geloof. En in stede van dat hierdie frustrasie MP se emosionele toestand beïnvloed het, het hy besluit om die goeie nuus met daardie man te deel, die drywer. Toe hulle by die huis kom en hy vir MP aflaai, was daar 'n geleentheid waar MP vir hom sê, gaan dink net oor wat ons oor gepraat het. Die man reageer en sê toe, ek gaan nie dink nie. En MP is sommer verbaas toe hy dit sê. Die man sê toe vir MP, ek wil nou my lewe vir die Here gee. Ons moet nooit die geleenthede wat om ons gebeur en om ons aangaan, mis, omdat ons in frustrasie of moedeloosheid of hopeloosheid ons lewe leef nie. Mag ons elke oomblik daardie geleenthede raak sien, where we can reach the lost by impacting their lives through faith. Die tweede ding wat gebeur wanneer die kerk, God se familie, die liggaam van Christus, sy plek vol staan in die gemeenskap, is we heal the pain. Die enigste teenmiddel teen die pyn wat mense beleef, wat ons omgewing beleef, is die liefde van Christus. Ons het soveel geleentheid om ons om liefde te bewys, om mense met liefde te hanteer, in steede van dit wat ons algemeen in ons wêreld raak sien. Liefde is God se teenmiddel teen dit wat ons sien, wat pyn veroorsaak in ons gemeenskap. Laastens, wanneer die kerk, die liggaam van Christus, die familie van God, hulle plek vol staan in die gemeenskap, gebeur die volgende. We restore what is broken. Hoe ons dit doen, is ons bring hoop in daardie situasies waar dit hopeloos lyk. Ons glo dat daar altyd hoop is vir enige gebroke plek in ons samelewing. Soos ek voorheen gesê het, jy is die agent van verandering in jou omgewing, by jou werk, in jou familie, by jou vriende. Wanneer ook al jy iewers in 'n gesprek is, moet jy besef, jy het die geleentheid om heelheid te bring in gebroke plekke. Ek wil saam met jou bid vanoggend. Abba Vader, dankie dat ons deel is van die liggaam. Dankie dat ons deel is van u groot familie. Here, dankie dat daar niks is soos eensaamheid wanneer dit kom by u kerk nie. En dankie dat ons elkeen kan deel vorm van hierdie liggaam van Christus. Here, dankie ook dat ons 'n doel het, dat ons 'n missie het in ons gemeenskap. Here, dankie dat U ons geroep het. Here, U kon allerhande ander maniere gebruik het, maar U het ons geroep om 'n verskil te maak. Here, ek bid vir elke vernoot wat kyk vanoggend. Mag hulle geaktiveer wees om daardie agente van verandering te wees waar ook al hulle gaan. Here, dan bid ek, mag ons sien dat u kerk haar plek vol staan in ons gemeenskap, in hierdie stad en in die wêreld. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Dankie Neil, wat 'n voorreg om te weet dat ons saam kan wees en hy ons roep om saam te funksioneer en saam die lewe te deel. Ek wil jou nooi om seker te maak dat jy nie alleen deur follow gaan nie. Nooi kollegas saam, bring vriende en familie saam en kuier oor hierdie onderwerpe. Ons het 'n webtuiste spesifiek vir die follow campaign en dit is followlifegivinghabits.com. Jy kan al die inligting om jou te bemagtig daar kry. Ons sien uit om te sien wat die Here verder in follow doen. Gaan die week in en wees geseend. Totsiens.